Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, ek hoop dit gaan goed met jou vandag. Ons is besig om te kyk na hoe herken ek en jy die stem van die Here in ons lewe. Een van sy grootste eienskappe is sy stem en die Bybel, die woord wat ons lees, klink baie dieselfde, is baie naby aan mekaar. Hoor wat sê Psalm 119 vers 105. U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad. U woord. Jesus het soveel maal gesê, Johannes 17. Hulle sal reeds rein deur die woord wat ek met hulle spreek. As ons by die woord bly, dan bly ons 9 uit die 10 keer ook by die stem van die Here. So hier's vir jou 'n eienskap. Dit wat jy hoor in jou binneste, is dit gesinkroniseer met die Bybel? Hoor jy goed wat heeltemal anders is as wat die Bybel sê? Met ander woorde, die Bybel sê duidelik, moenie dit doen nie. Dan sê jy, nee, maar die Here het sê ek moet dit doen. 9 uit die 10 keer praat die Here in lyn met die Bybel. As hy jou stuur, as hy vir jou opdrag gee, as jy 'n moeilike vraag het, jy sal 9 uit die 10 keer sien. Ander Christene in die geskiedenis het daarmee geworstel en daar sal skrifte wees wat presies vir jou sê, dis die wil van die Here. Die Here sal baie min direk teen die Bybel praat. Hy praat in lyne, goue drade in sy Bybel. So dis 'n manier hoe jy kan onderskei. Die stemme wat jy hoor, is dit in lyn met die goue drade van die Bybel of staan dit direk teen skrifte en bots dit met skrifte, dan weet jy, dis nie die stem van die Here nie. Kom ons bid vir daai onderskeid en wysheid in ons lewens. Hemelse Vader, dankie vir die woord. U woord is vir ons lig. Lig word aangeskakel en ons sien duidelik, Here. Ons sien u wil raak. Here, dankie vir die Bybel, wonderlike boek van lees en ontdek en net 'n bevestiging van elke woord wat uit u mond uitkom. Help ons om by u woorde te bly. Dit wat u geskryf het en dit wat u met ons praat. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.